Sê vandag hoe jy voel, moet nie wacht tot morgen nie. Om vandag dit te sê, is so belangrik. Goeiemorgen, ek groet u. Dit is so belangrik om ons hart te bewaar. Dit is so belangrik om die regte goed te sê. Dit is so belangrik om nie te wacht tot morgen nie, want morgen mag dalk te laat wees. Daarom sê ek altyd, sê dit vandag. Sê vandag, jy is lief vir iemand. Sê vandag, hoe jy omgee vir iemand. Sê vandag, en moet nie wacht tot morgen nie, want morgen mag dalk nooit aanbreek nie. Morgen mag dalk nooit kom nie. So vinnig verander goed, binnen sekondes. Moet nie wacht tot morgen nie. Moet nie uitstel nie, want van uitstel kom afstel. Maar leef vandag jou volle potentiaal uit. Leef vandag, asof dit jou laaste dag is. Maak die beste van vandag. Moet nie wacht tot morgen nie. Ons is so geneig om te sê, ek gaan morgen dit, ek gaan morgen die, ek gaan morgen daai. Terwyl ons baie keer nie besef, dat het dalk vandag die laaste is nie. Hoor wat sê die woord van die Here in Matteus 27 en in vers 54, en hy sê die volgende, hy sê, en toe die hoofman oor 100, en die wat saam met hom Jesus bewaak het, hoor mooi, dan, en die aardbewing sien, en die dinge wat gebeur, toe sien hulle, toe onthou hulle, toe onthou hulle van alles wat hy gedoen het, het hulle baie bevrees word en gesê, hoor baie mooi, waarlik, hy was die seun van God, verlede tyd, daar moet eers baie keer goed gebeur, wat ons laat besef, wie en wat die persoon was, daar moet eers baie keer goed plaasvind, en dan wil ons al die mooie woorde sê, dan wil ons sê, ek het jou waarlik lief gehad, dan wil ons sê, ek het jou waarlik, as ek net die kans gehad het, om vir jou te sê, ek wil jou vergewe, of net die kans gehad het, om te sê, ek is lief vir jou, of net die kans gehad het, om te sê, weet wat, jy het my so baie in die lewe beteken, maar dikwels kom dit te laat, want van uitstel, kom afstel, moenie wag tot morgen nie, leef dit vandag, leef vandag voluit, maak die beste van vandag, moenie uitstel nie, mag jy 'n baie mooi, 'n baie geseën, 'n baie wonderlike dag hê, en mag God met jou emosies deel in hierdie dag, dat jy sal sê, vandag leef ek voluit, ek groet die, gaan in die vrede van die Here, tot ziens.